Goeiedag gemeente, ek hoop het gaan goed met julle. Julle het sekerlik ook gehoor in die boodskap gekry dat in hierdie week het ons daaroor besluit of ons eredienste in die kerk kan hervat vir 50 mense. En toe het ons saam met 'n hele klomp ander gemeentes besluit om dit vereers nie te doen nie. Die reëls en die regulasies wat in plek moet wees, is amper onhaalbaar vir slegs 50 mense op 'n slag. En ons het besluit om weer in die begin van Julie die saak na te dink en daaroor te praat en weer daaroor te besluit. Vir nou gaan ons aan op hierdie manier wat ons doen. En ons hoop dit is vir hierdie tydperk nog voldoende. Ons sien natuurlik uit om mekaar weer almal by die kerk te kan sien en saam te kan kuier, soos wat dit voorheen normaal was. En bly asseblief saam met ons bid ook, dat dit so mag wees. Kom ons maak die oë toe, dan bid ons saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons die geleentheid het om vandag ons oë toe te maak, om die naam aan te roep, om te weet dat U die enigste heilige God is. Hemelse Vader, ons sou so graag wou gehad het dat vandag 'n normale Sondag by die kerk moes wees, waar ons by mekaar kon kom sonder maskers, saam kan kuier, die kinders Sondagskool kan hê, en waar ons mekaar kan ondersteun, uitsien na die tyd om weer so saam by mekaar te wees. Maar dit is nie op hierdie stadium regtig haalbaar of op hierdie stadium sekerlik bestem om so te wees nie. Wil asseblief dan in hierdie oomblikke ons seën wanneer ons ook op hierdie manier ons boodskappe met mekaar deel. Wees asseblief in besonder vandag met ons. Wees ook asseblief met die mense wat siek is, in die virus, Here, maar in ander oorsake ook. Kom maak hulle asseblief gesond as dit U wil is en staan vir hulle baie naby by. En dat hulle ook U teenwoordigheid mag ervaar. Kom praat asseblief ook vandag met ons deur die woord. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Ons gaan vandag saam lees uit Filippense 2 uit, as julle miskien so lank soontoe wou blaai. Nou, ek wil begin met die vraag, om die vraag vir jou te vra, kan jy glo dat iemand vir iemand anderster sal vertel, of iemand vir mense sal vertel, van Jesus Christus, maar daardie persoon het die verkeerde intensies of die verkeerde redes oor waarom hy of sy dan vir mense vertel. Nou, hoekom sal iemand so iets doen? En ons gaan vandag so 'n bietjie na hierdie vraag op hierdie vraag fokus, maar daar is eers 'n paar ander goeders wat ek net so as 'n agtergrond wil vertel. Nou kom ons lees eers die teks saam uit Filippense 2 uit om vandag bietjie daarna te kyk. Ons gaan ook so 'n paar ander verse opnoem of na kyk uit onder andere Kolossense en dan Romeine 8 ook, maar ek sal dit vir ons lees. Daar sal staan in Filippense 2 vanaf vers 12. Ek jok vir julle, dit is Filippense 1 vanaf vers 12, Filippense 1 vanaf vers 12. Daar staan, ek wil hê, julle moet weet broers, dat wat my oorgekom het, juist die verkondiging van die evangelie bevorder het. Dit het daarop uitgeloop dat die hele keiserlike wag en al die ander nou besef dat dit ter wille van Christus is dat ek 'n gevangene is. Deur my boeye is die meeste broers ook in hulle vertroue op die Here gesterk en hulle waag dit al hoe meer om die woord van God onbevrees te verkondig. So hulle is nie meer bang nie, hulle doen dit nou al hoe meer en meer. Daar is wel party wat Christus verkondig omdat hulle jaloers op my is en iets teen my het, maar ander doen dit met opregte bedoelings. Laasgenoemde, die met die opregte bedoelings, verkondig Christus omdat hulle my liefhet en weet dat dit my taak is om die evangelie te verkondig, te verdedig. Maar eersgenoemde maak Christus bekend uit selfsugtige onsuiwere bedoelings. Hulle oogmerk is om die gevangenskap vir my nog swaarder te maak. Maar wat maak dit saak, in elk geval, of dit met bybedoelings is, of in opregtheid? Op allerhande maniere word Christus bekend gemaak, en daaroor is ek bly. En ek sal my ook verder verbly, want ek weet dat alles op my redding sal uitloop, omdat julle vir my bid, en die Gees van Jesus Christus my bystaan. Ons gaan net tot hier lees, die gedeeltetjie gaan aan tot by vers 26, as julle miskien self wil saamlees, of op julle eie wil lees, maar vir nou is hierdie vir ons eintlik belangrik. Dink wat belangrik is as agtergrond, voordat ons by die oorspronklike vraag uitkom, is dat ons moet onthou, dat Paulus praat hierso weer van sy gevangenskap. So hy verwys daarna dat hy eens op 'n tyd, wel 'n paar keer eintlik, ook gevange geneem was. En hierdie slag verwys hy eintlik weer na 'n keer wat hy in die tronk was. En dan sê hy daarso, weet julle wat, raai wat? Hulle het gedink dat hulle maak vir my een deur toe
en toe maak God 'n splinter nuwe deur weer oop. So, waar die mense gedink het, hulle sluit my toe in die gevangenis, dat ek nie met mense oor Jesus Christus kan praat nie, het ek toe juist binne in die gevangenis met mense gepraat, wat vir Jesus Christus nodig gehad het. So binne in hierdie toesluit, het daar vir my 'n nuwe deur oopgegaan, en hierdie mense met wie ek gepraat het, was die wagte gewees binne in die gevangenis, en nou het hulle en hulle gesinne, hulle families tot bekering gekom, en dit is iets ongelooflik waaroor Paulus dan vir hulle verskryf en vertel, en sê, kyk hoe mooi het God dit ook hierso laat uitwerk. Nou, wat ons moet onthou is, dat ons is geskep om te lewe tot eer van God, en dit is verskriklik baie belangrik. Ons lewe moet God verheerlik. Ons hele lewe is eintlik daarvoor gemaak. En dit is 'n moeilike idee om binne in ons koppe partykeer vas te vang, want wanneer dit goed gaan met ons, dan is dit maklik vir ons, moontlik ook, om te voel dat ons lewe is tot eer en verheerliking van God. Maar die oomblik wanneer dit sleg gaan, dan voel ons lewe partykeer soos 'n mislukking, en voel ons moedeloos, en voel ons nie dat dit noodwendig regtig waar tot eer van God is nie. So dis 'n ander uitdagende situasie. Maar in Kolossense, lees ons die volgende versie, in Kolossense 1 vers 16, dan staan daar, alles is deur hom en vir hom geskep. Met ander woorde, ons, elkeen van ons, is deur God, maar ook vir God geskep. En Louis Giglio praat oor hierdie spesifieke versie in 'n videoetjie wat ek gekyk het in hierdie week, en dit het my net opnuut eintlik laat besef, maar God het elkeen van ons geskep, deur hom is ons geskep, of wat is die rede hoekom ons geskep is? Ons is geskep vir God, om tot eer en verheerliking van hom te leef, dat ons lewens tot eer en verheerliking van hom mag wees. En daarom moet ons in al die omstandighede wat ons leef, in die goeie en in die slegte omstandighede, tot eer en verheerliking van God lees. Of leef dan, ten minste. Nou, raai wat, is ook 'n verskriklike lekker besef eintlik binne in mens. En dit is dat wanneer mens eintlik besef, dat elke keer wanneer ons leef of iets doen, of selfs wanneer ons partykeer deur moeilike omstandighede beweeg en leef in ons lewe, wanneer ons besef dat God daardeur verheerlik is, dan is dit eintlik 'n verskriklike mooi besef en gevoel binne in ons lewens. En dit klink miskien vreemd op 'n manier, maar kom ek verduidelik dit dalk op 'n ander manier. En dit is, sê nou maar, dat in ons eie lewe, doen ons baie opoffering vir ons kinders. So, jy is bereid om van jou finansies af te staan, om vir jou kind te stuur vir, kom ons noem dit maar sportlesse, of afrigting iewers op 'n spesifieke plek. Dit kos dat jy soms ver moet ry vir byeenkomste, dat jou kind kan gaan deelneem daarso. Dit kos partykeer spesiale klere, en partykeer kos dit eenvoudig nie geld nie, of finansies van jou af nie, maar dit kos jou tyd, wanneer jy iets anderster sou kon doen, wat jy graag vir jouself wou doen. Maar nou sit jy hierdie tyd in jou kind in. En dit is 'n moeilike balans, maar mens moet dit besluit, om dit ook vir jou kind te doen, en waar kom mens mekaar tegemoet met dit alles. Maar wat is nou die uiteinde van die storie? En dit is om te sien hoe baie jou kind dit in die eerste plek geniet. Al is dit selfs net die afrigting, of af en toe 'n byeenkoms. En dan is dit natuurlik lekker as mens sien dat jou kind pluk die vrugte van dit alles, en dat dit goed gaan. Of miskien selfs as daar 'n wonderlike oomblik is waar jou kind vir 'n spesiale span gekies word. Dan op die einde van die dag voel dit vir ons, alles wat ons opgeoffer het, alles wat vir ons miskien soos 'n klein bietjie moeite gevoel het op 'n stadium, is uit en uit die moeite werd, want jy sien die geluk daarin in jou kind. En dis presies dieselfde met God. Wanneer ons lewe op so 'n manier leef, dat ons besef, selfs in die moeilike omstandighede wat ons partykeer deurgaan, is dit op die einde van die dag tot God se eer, word sy naam daardeur groot gemaak. Sien mense vir God se liefde in ons lewe dalk raak, oor die manier ons die situasie hanteer. Dan besef ons, dit was die moeite werd gewees, en is dit vir ons lekker, ook om dit raak te sien in ons lewens. Nou, wat ek miskien so terloops ook wil sê, is dat
As mens dink aan moeilike omstandighede in ons lewe, dan bedoel dit nie noodwendig dat mens nou in die tronk opgesluit moet word nie, of dat jy 'n jaar lank of meer moet swaar kry in jou lewe nie. Glad nie daardie dinge nie. Ek wens dit natuurlik ook nie vir een van ons toe nie. Eerder geluk en voorspoed en dat ons kan lag en dat dit goed gaan. Maar ek dink dit sluit ook oomblikke wanneer dit uitdagend is in mense lewe. Miskien selfs een oomblik in die dag of iewerster waar mens maar net 'n bietjie uitdagende week het of 'n situasie wat soms uitdagend is. Dan moet ons ook vra, Here, laat ook hierdie situasies tot U eer wees. Natuurlik klink dit vir ons moeilik asof dit nie so kan wees nie, maar gaan dit nou so klein bietjie verder verduidelik. So wat sê Paulus eintlik dan nou indirek hierso in Filippense 2? En hy sê, selfs al gaan dit uitdagend met my, of selfs al gaan dit partykeer sleg, God kan hierdie situasie gebruik tot sy voordeel. God kan dit gebruik dat dit op die einde van die dag tot sy eer is en dat dit tot sy verheerliking ook mag wees. En dit klink verskriklik mooi, maar dit is nie altyd lekker vir ons as ons in daardie situasie is nie. Maar ek reken dit is wat dit beteken om ten volle vir God te leef en om ons lewe ten volle vir God te gee en te sê, Here, hier is ek. Laat met my gebeur wat U goeddink met my moet gebeur en mag U verheerlik word daardeur. Mag ons die verheerliking ook raak sien. Ek dink dit sal vir ons daarom lekker wees om dit te sien. So laat ons bereid wees om hierdie lewe te leef tot eer en verheerliking van God. En ek dink die vraag vir ons is ek en jy op daardie plek in ons lewe waar ons sê, ons is bereid om toe te laat dat God dit met ons lewens laat gebeur. So is jy bereid? Want Paulus het gesê, Here, ek is bereid, laat dit met my gebeur. So met hierdie bereidheid in gedagte, vra Paulus ook dieselfde vraag eintlik, of vra ek weer die vraag, wil ek amper sê, kan jy glo dat daar mense is wat vir ander mense van Jesus Christus vertel, maar hulle het die verkeerde intensies of die verkeerde redes agter dit alles. En waarom sal mense dit enigstens doen? Nou hoofsaaklik is daar twee redes. In hierdie teks wat ons gelees het, verwys Paulus ook so klein bietjie daarna en kom dit ook daar uit. As mens nou weer kyk na hierdie teks, daar so by vers 15, 16 rond, as mens in daai gedeeltes gaan lees. Nou die eerste rede hoekom mense dit sal doen is om bietjie petrol op die vuur te gooi. Julle ken daai uitdrukking. So dit is wanneer iemand nou klaar in die moeilikheid is, dan soort van gooi hulle nog petrol op die vuur, sit nog sê goeders by om die situasie erger te laat lyk, sodat dit nog meer ondraaglik is vir daai persoon. En wat het gebeur hierso is dat Paulus was nou 'n gevangene gewees en hy het geweet dat die Joodse leiers soek hom eintlik om hom of dood te maak of om hom dan ten minste vir hom en vir die ander gelowiges wat oor Jesus Christus praat, om hulle vir altyd op te laat sluit. Hulle soek rede daarvoor sodat hulle op die einde van die dag nie meer oor Jesus kan praat nie. En nou is al mense wat gesê het, hoor, as ons nou net nog meer oor Jesus praat, hierdie situasie so bietjie aanhits en erger maak, dan gaan dit nog meer ondraaglik wees vir Paulus, nog erger wees. So kom ons praat oor Jesus, juis om die Joodse leiers meer en meer kwaad te maak. En dit was die eerste rede hoekom hulle dit eintlik dan gedoen het. Die tweede rede is ook 'n rede wat ons, ek dink in vandag se tyd, nog steeds baie kry. En daar's 'n woordjie wat mense noem selfverheffing. So party mense praat oor Jesus Christus, maar nie met die doel dat dit oor God of oor Jesus Christus self gaan nie, maar die doel dat dit eintlik oor hulle gaan. So hulle wil hê ander mense moet kan sê, kyk hoe oulik praat hierdie persoon oor Jesus Christus, kyk hoe oulik is hulle en hoe mooi kan hulle praat en hoe mooi kan hulle die boodskap oordra, hulle is daarom hierdie fantastiese persone. En dis wat hulle graag wil hê, dit gaan eerder oor hulle self as oor Jesus Christus op die einde van die dag. Hulle wil net hê, mense moet mooi praat oor hulle. Amper daarin van, Isak, sien my tog raak, asseblief. Nou gewoonlik sal ons kwaad raak vir sulke mense wat die verkeerde intensies het om so oor God eintlik dan te praat. Miskien sal ons self sê dat dit godslasterlik is en dat dit dan ons nou heeltemal 'n verkeerde rede is oor hoekom dit te doen. Maar hoor mooi wat sê Paulus in vers 18, as ons die gedeelte daarso lees, dan sê het, maar wat maak dit saak? In elk geval, of dit met bybedoelings is, of in opregtheid,
Op allerhande maniere word Christus bekend gemaak en daaroor is ek bly. So Paulus sê, man, moenie bekommerd wees nie. Moenie julle steur aan die mense wat dit met die verkeerde intensies of verkeerde redes doen nie. Die punt is, hulle praat oor Jesus en die boodskap van Jesus bereik mense. En God sal op die einde van die dag toelaat dat dit ook dan tot sy voordeel is, tot sy verheerliking is. So Paulus se houding is, gaan aan, laat hulle praat daaroor. God sal hierdie situasie ook gebruik, want mense hoor van Jesus. En dit is die belangrike, dis die kruks van die saak op die einde van die dag. Nou, natuurlik sal jy vir my die vraag kan vra, as mense dan nou met die verkeerde intensies oor God praat, gaan dit nie op die einde van die dag dan nou skade doen en verkeerd uitkom by mense nie. En ek dink, as menslik gesproke, as mense, sal ons sê, ja, dit is so. En daarom sou mens nie wou hê dat hulle so oor God of oor Jesus moet praat nie. Maar hoor mooi wat staan in Romeine 8. En in Romeine 8, wil ek net gou eers vers 18 lees, maar ons kom eintlik by 'n verdere gedeelte uit om nou bietjie te verduidelik. Maar in Romeine 8 vanaf vers 18 staan daar, ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou moet verduur nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal laat aanbreek nie. So met ander woorde, Paulus praat ook hierso van sy lyding wat hy nou besig is om te verduur, hy en ander gelowiges. En hoekom ek dit vertel is, dit is eintlik soort van dieselfde situasie waarin hy is wanneer hy skryf in Filippense. Wel, waarskynlik min of meer dieselfde tydperk ook eintlik gewees. So hy het maar baie lyding deurgegaan ook, as eintlik net as Jesus se diensknegt. Maar dan sê hy, maar dit weeg eintlik nie op teen die heerlikheid wat vir ons eendag in die toekoms sal wag nie. So natuurlik, eendag in die hemel, gaan dan nie meer hierdie swaar kry en hierdie lyding en hierdie gemorsomme net wees wat daar vir hulle was nie, maar daar gaan beter dinge wees. Maar vir nou moet ons hierdie boodskap verkondig. Maar dan verder in hierdie teks, daar by Romeine 8 vers 28, in dieselfde gedeelte onder dieselfde opskrif, lees ons hierdie versie raak. En hoor mooi wat sê dit. Dit sê, ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom lief het. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom lief het. En ek wonder, hoeveel keer het jy hierdie versie al gekry van mense af, en hoeveel keer het jy dit miskien aangestuur vir mense, ek ook, met die idee om te sê, man, God sal vir ons alles mooi laat uitwerk. Moenie bekommerd wees, die God het vir jou 'n mooi plan, hy sal jou seën, dit gaan alles baie mooi vir jou uitwerk. En vir die eerste keer in my lewe, toe ek hierdie teks lees, in die lig van die groter boodskap vandag, toe besef ek iets oor hierdie teks. Wanneer daar staan dat God so alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom lief het, gaan dit nie noodwendig oor ons eie situasie dat God net vir ons sal seën en sal sorg dat dit in my lewe die hele tyd goed gaan nie. Maar dit gaan eintlik oor hierdie situasies wat Paulus ook in Filippense 2 na verwys, om te sê wanneer daar moeilike omstandighede is, of uitdagings, of lyding. En wanneer daar mense is, byvoorbeeld wat praat met die verkeerde intensies, die verkeerde redes oor Jesus Christus, dan sal God ook hierdie situasies gebruik en dit ten goeie laat meewerk, saam met die mense vir wie hy baie lief is, dat dit ook tot eer en verheerliking van hom mag wees. As mens die hele gedeeltetjie mooi gaan lees, dan kom mens agter, maar dis eintlik waaroor dit gaan. Dit gaan daaroor dat dit tot eer en verheerliking van God sal wees. En daarom kan God enige situasie gebruik en dit ten goeie laat meewerk, wil ek amper sê in die eerste plek vir hom, maar natuurlik ook vir die mense vir wie hy lief is, en die wat vir hom lief is. Eintlik dis wat daar staan, die wat vir hom lief het. So as Paulus in Filippense 2 vertel van mense wat die verkeerde intensies het, en met die verkeerde redes eintlik oor Jesus Christus praat, en ons vra die vraag of doen dit nie skade aan dan nie, dan het ek gesê, menslik gesproke is dit so, ja, dit sou skade doen as mense so oor Jesus praat. Maar die ongelooflike is dat Paulus eintlik sê, nee, kyk bietjie wat doen God. Nie wat mense kan doen nie, maar God is almagtig. Hy is nie 'n mens nie, hy is 'n lewende God. En kyk wat doen hy, hoe gebruik hy hierdie situasie wat mense eintlik sleg bedoel, en hoe laat hy dit ten goeie meewerk vir die wat hom liefhet, tot sy eer en ook tot sy verheerliking. God sal hierdie situasies laat kom omdraai
en dit sal ten goeie meewerk, ook vir die mense wat hom lief het. So moenie bekommerd wees oor die mense met die verkeerde intensies nie. Wees eerder bekommerd of die boodskap verkondig word, en wees eerder bekommerd of julle lewe leef tot eer en verheerliking van God. En hoe kan God dit dan doen? Hoe kan God dit doen? Wel, hy is God, het ek reeds gesê, maar deur sy Heilige Gees kon gebruik hierdie situasies en kan verander hy dit. En is die wonderlike dat God dit kan doen. So menslik maak dit eenvoudig nie sin nie, maar God is nie 'n mens nie. Hy is almagtig en hy is God. Ons dien 'n lewende God wat dit ook kan doen. En hieroor is Paulus opgewonde en sien hy die manier raak hoe God werk en ons moet dit ook sien. So wat moet ons eintlik op die einde van die dag doen? In die eerste plek, ons moet bereid wees om alles wat ons doen en deur alles wat in ons lewe gebeur, selfs deur die moeilike en die uitdagende situasies in ons lewens, dat dit tot eer en verheerliking van God mag wees. Dit is die eerste wat ons bereid moet wees. Die tweede is natuurlik dat ons 'n gesant van God moet wees, 'n gestuurde in hierdie wêreld soos Paulus. Moenie bekommerd wees nie. God sal alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet, en op die einde van die dag sal dit tot eer en verheerliking van hom mag wees. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons weet en kan hoor dat alles wat in ons lewe gebeur tot eer en verheerliking van U mag wees. Maak asseblief vir ons bereid, want partykeer is dit moeilik. Ons hou nie van uitdagende situasies nie, maar vandag besef ons eintlik net opnuut. Alles is deur U gemaak en alles is vir U gemaak. En dis hoe ons lewens moet wees. 'n Lewe wat vir U sal wees ten volle, omdat U ons gemaak het juis om vir U te leef. En is 'n mooi, besondere wete daar. Is natuurlik uitdagend ook, maar dankie dat ons dit kan hoor en help ons asseblief om dit te besef. En help ons in besonder om in elke uitdagende situasie van ons lewe ook die eer en die verheerliking wat dit bring tot U raak te sien. En dat ons so opgewonde weer kan raak ook daaroor. Dat ons ook dan kan sê, saam met Paulus, Here, dankie vir uitdagende situasies, waar U dit weer op die einde van die dag vir ons hopelik om beter maak, ten goeie laat meewerk, maar dankie dat dit tot eer en verheerliking van U mag wees. Hemelse Vader, sien ons asseblief deur hierdie dag en hierdie week wat vir ons voorlê, hou vir ons vas en natuurlik wil ons bid en vra dat dit met ons sal goed gaan, dat U vir ons sal beskerm en dat U vir ons sal seën. Maar meer is dit alles, dat ons lewens altyd tot eer en verheerliking van U mag wees. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus die Here. Amen. Mag jy ook in hierdie week die Here se seën en sy nabyheid beleef en weet dat hy by jou is. En mag jy 'n baie mooi week hê. Totsiens.